Goeiemôre, dit is donderdag die 16de Julie. Vanoggend, Romeine 8 vers 18. Hier skryf Paulus: Ek is oortuig dat die lyding van die huidige tyd nie vergelyk kan word met die heerlikheid wat bestem is om aan ons geopenbaar te word nie. Wat 'n ongelooflike wonderlike boodskap wat Paulus hier gee. Dat niks wat ons nou beleef, ons swaar kry, ons seer kry, ons ongemak, ons vrese, ons kommer, kan enigstens vergelyk met die heerlikheid wat vir ons voorlê nie. Dit wat vir ons geopenbaar gaan word met die wederkoms van Jesus Christus, wanneer God se koninkryk volmaak nuut gemaak word, wanneer die aarde nuut is, wanneer ons permanent in die teenwoordigheid van God gaan leef. Ja, dan dink ons onwillekeurig aan dit wat Openbaring beskryf. Die heerlike troonsaal, die teenwoordigheid van God wat lig gee, dat son en maan en sterre nie meer nodig is nie. Daardie heerlike rivier van lewe wat uit God se troon uitvloei. God se ewige teenwoordigheid. Mag ons nou reeds daaraan vashou. Maar nie net vir iets wat eendag kom nie, maar nou reeds onthou dat God wel by ons is, dat hy teenwoordig is, dat ons nooit sonder hom is nie. Hemelse Vader, baie dankie dat ons kan vashou aan u liefde, kan vashou aan die hoop van 'n ewige lewe, 'n ewige teenwoordigheid by u. Maar Here, dis nie iets wat net eendag gebeur nie, dis nou reeds waar dat ons u kinders is, nou reeds waar dat u by ons is deur die Gees, nou reeds waar dat ons in u heerlikheid lewe. Here, waar ons nog in ons aardse bestaan gebuk gaan onder swaar kry en seer kry en die gevolge van die sonde, mag ons steeds met hoop, met oorgawe en met vreugde leef. Mag ons ook hierdie boodskap deel met mekaar. Dankie dat ons vir mekaar kan bid. Here, vir hulle wat siek is, vir hulle wat moeg en moedeloos is, vir hulle wat bekommerd is oor die toekoms. Ons bid dat u sal hoop en vrede en uitkoms gee. Dankie dat ons voor u kan kom staan en weet, u is 'n Vader wat ons hoor, wat ons gebede verhoor. Ja, 'n Vader wat teenwoordig is by elkeen van ons, elke dag. In Jesus Christus se naam. Amen.